Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige maandagoggend. En ja, ons is by Johannes 18 vanaf vers 12. Toe het die koord soldate en die Giliarg en die tempelwagte van die Jode Jesus gevange geneem en hom geboei. Hulle het hom eers na Annas geneem. Hy was die skoonvader van Kajafas wat daardie jaar die hoëpriester was. Dit was Kajafas wat die raad aan die Jode gegee het, dat dit voordelig is dat een man vir die volk sterf. Geliefdes, ja, die eerste keer toe ek dit lees, joh, dit is so, dit het eintlik iets gewys van die minagting, die minwaarde wat hulle aan 'n mens se lewe heg. En ek meen, hierdie was die godsdienstige leiers. Ja, kom ons maak hom dood. Dit is oukei. Die ander ding is dat dit eintlik ook uitgeloop het op 'n geestelike voorspelling of 'n profesie as ons wil, dat dit was toe voordelig en een man het toe vir die volk gesterf. Maar nie net vir die volk nie, vir almal van ons. Amen. Here almagtige God, dankie ook dat ons hierdie mag lees. Dit is 'n baie swaar en somber geskiedenis wat ons lees, maar die werklikheid daarvan moet ons ook maar weer 'n keer hoor. En daarom wees met ons wanneer ons ook hierdie gedeeltes gaan lees. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en mag jy 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.